Almal weet, is ons natuurlijk weer oop na 250 mense toe. Dankie toch, dit het so lang gevat. Ons is baie, baie gelukkig daaroor. Maar daarom wil ons julle allemaal natuurlijk uitnooi na ons in-persoon dienst toe, terug na die kerk toe, terug hier so by ons, sodat ons saam as 'n family kan gather, die Here se naam groot maak, by hom kan uitkom. Julle allemaal weet natuurlijk van die skrif wat sê, waar daar twee of meer by mekaar kom, daar so is ek sê Jesus. En daarom wil ons vra dat ons as Trefpunt weer saam kan wees, saam tyd geniet, saam kuier, saam lag, saam huil, saam worship, al hierdie type van die dingetjies. Natuurlijk dan gaan ons recaps op Vrydag ook so klein bietjies verander. Ons gaan net so breë opsig gee van waar ons gepraat het, net om jou in te vul as jy die Vrydag gemis het. Maar ons wil jou vra om nie dan die volgende week te mis nie, jy wil dit regtig nie mis nie. Ons begin hierdie week met ons nuwe reeks vrae en antwoorde. En in hierdie reeks gaan ons praat oor daardie moeilike vrae wat ons kry, wat elke liewe een van ons met dagelijks dalk of somewhere in ons lewens al gesit het, vooral vir ons jong mense. Die moeilike vraag hierdie Vrydag het opgekom, wie is ek, wat is my doel en wat is die droom wat die Here vir my toekoms het? En natuurlijk vind ons daar die antwoorde in die skrif. Die Here wat vir ons sê, you are beautifully and wonderfully made. You do not have a spirit of fear, but you have a spirit of love and of power of strength. En daarom wil ek jou net motiveer om jouself, jou eie identiteit te gaan vind by Jesus. Want soveel keer hardloop ons terug na die wêreld en ons gevind ons identiteit daar. Maar het is net Jesus alleen wat ons mooi kan wys wie ons is en waarvoor ons gemaak is. Dan gaan daar ook nie volgende week ongelukkig dienste wees nie, so daar gaan ook nie uitsending wees volgende Vrydag nie, omdat ons 'n lekker braaidag gaan celebrate. Ja, maak seker dat jy vir ons tag in jou stories en jou posts en al die goeders, waar jy jou vleisie op die vuur tan, ons wil dit nie mis nie, want ons seker, ons gaan ook lekker eet volgende Vrydag. Dan maak ek seker dat jy nie ons afkondigings vir volgende kwartaal mis nie. Ons het lekker baie goeders beplan. It's going to be insane. Net klein bietjie van 'n voorsmaakje. Ons het 'n groot worship aand wat ons ook natuurlik beplan. And it's going to be good, mense. It's going to be great. So jy moet registreer vir daai diens. Ons wil jou hier so hê. Ons kan nie meer wag nie. Ons bid vir elke liewe een van julle. Ons glo dat dinge is besig om beter te word en dat die Here goed bly.